Langs my eers. Voor die mense aankom. Hallo, hallo julle ouens. Hoe gaan dit? 2 weke laas 'n weekly report gedoen, maar dit het bietjie hektiek gegaan hierso. Hierdie blou boksies. Ons pryse is van so 'n aard dat die ouens regtig waar reg oor die land by ons koop. En dan natuurlik hierdie Magic doen sy ding. Ja, ek dink as ons op die report gaan vinnig, die loskops aan die brand met karperhengel. Ek dink visvang in die algeheel is aan die brand. Ja, dit doen Ons het goeie regtig. goed van alles hoor. Ons was by Rietspruit gewees 2 weke terug. Ons het net 9 vis. Ja, en dis nog nie eers spesietyd Nee, nog eers spesietyd. Ons het 9 vis gevang saam monsterkarp. Vis almal, alles oor die 10. Ek dink tussen, kom dit maak dit van 8,5 tot net so onder die 14 kg wat ons kry. So Rietspruits aan, Middelburg dan? Middelburgdam is bietjie stil. Die bass ouens vang maar kleintjies. Op die karpkant het daar een mooi vis van net oor die 10 kg uitgekom wat ons van weet. Maar oor die algemeen is dit maar bietjie aan die stil kant, maar daar's ook baie min mense. R50 R50 dan, dan hy loop. kook. Ja, daar kom Dit gaan goed daarso. Daar het ook 'n vis oor die 10 uitgekom by die middelste dam, maar en elke dag, daar's elke dag ouens wat vang en elke dag kom daar mooi vis uit. En as ook Melotti. Ja, Melotti, Melotti begin nou baie wakker skrik Melotti as het ek so paar kan sê. mooi visse gegee en sommer vinnig. Ou het gedink jy wag 'n dag en dan binne 2, 3 ure was daar 2, 3 visse Hulle op het die sommer in bank. 'n middag gou-gou 'n paar vang. Maar weer eens teruggaan na Loskop toe. Bass is bietjie moeiliker, maar hulle is daarso. Hulle is maar net bietjie Maar dieper en Loskop is alles. nou die plek om te wees. Loskop is plek om te wees. Die mannies byt nog steeds. Die karps byt, die alles byt. Die kurpers byt. Ek weet jy, jy kan net iets slegs hier. Witbank se bass is bietjie moeiliker. Ons het 'n kompetisie daar. Nie moeiliker nie. Jy vang ongelooflik baie. Maar as alles kleiner As alles sizes. kleiner vissies net. Ja, kleiner vissies wat ons daar uithaal. Ek weet nie wat se ander damme is daar nog in die omgewing. Rivier begin nou weer beter raak onder die rivier. Chris, hulle gaan die naweek bietjie fish onder in Olifants. Ja, dis nie meer so sterk die oorloop nie, so in die oomblik wat die water daar so raak dat jy kan fish, dan byt alles. Ja, dan ek dink julle gaan kurpers, Ja, kurpers en kurpers en die marries groot karps maar target. Dis gaan hy groot karpe soek. Ons is hierdie naweek op Loskop met bass, soos ek genoem het. Ja, ons sal weer 'n update volgende week gee oor wat, waar en hoe, wat se geure, wat Dis stick by die basics. Ja, Op die kurper, hierdie Magic van ons, dit doen beslis sy job. Jy kan regtig waar op hierdie goed vertrou. Op die karpkant, alles in ons omgewing vir die groter vis neig na pineappel op jou tiger nuts en mielies en pop-ups en daai goed. Op die papgooi kant is dit baie garlic en almond, garlic en banana. En natuurlik die pellets wat ons doen. Daai pellets maak 'n massive groot verskil. verskil. Nee, Ons het definitief, nou reports van Diskuspan af, Middelburg omgewing, Loskop, selfs hier af, Nooit Gedacht, al daai plekke. Die oomblik wat die ouens die pellets by die voer sit, is hulle in die vis. Ja, so op die basskant selfde, dit raak nou topwater paratyd teen die kant wat jy jou hollow body frogs, jou buzz frogs, al daai paras gaan gooi. Dit raak van nou af net beter, sal ek sê, definitief. En ja, kurperkant, soos sê, kurper, die Loskop dobbertjie hierso is 'n groene wat mens beter kan sien daar binne. Hierdie dobbertjies met ons kits, met dit werk net. Dit werk ongelooflik. Die reports, as julle nou nie daar kan sien nie, maar daar het ons 'n derde plek nou gekry in ons Ja, van derde tot sewende was tot almal sewende, ja. ons kliënte. Alles ons kliënte gewees. Ja, kom kuier bietjie by die shop. Ons het nou bote hierso. Ons het obviously, soos julle kan sien, fish finders. Ons het alles wat julle nodig het. Hier's engineetjies, hier's Suzuki four-stroke engines hier binne. Kom kuier vir ons en ons help julle graag. Maar ons doen weer die report. Ons gaan nie ophou met dit nie. Ons gaan volgende week weer 'n report doen, inklim met dit. Ja, en Dit as jy raak- ergens wil heen gaan, weet, bel, WhatsApp, kom maak 'n draai. Ons kyk of ons jou kan help. Want daar's baie ouens wat vir ons inligting bring wat ons weer met julle kan deel. Yes, so laat weet ons as daar iets nodig is en ja, ons sien julle by die Kurper Bonanza 7de Maart. Ons Sommer van die 5de af. Van die 5de af is ons daar. Maar laat weet julle wurms maar roek. Ons sit dit op order nou, laat ons weet almal het genoeg en almal is reg vir dit. So, laat weet ons. Geniet hom. Sien Cheers. vir julle weer. Cheers.